Ek het 'n paar jaar terug 'n liedjie met die naam van Praat geskryf en dit was juis oor hierdie tema van mense wat gedink het hulle is alleen, of nie mense nie, want ek het actually 'n liedjie geskryf vir my eie familie en my kinders veral, want ek wou vir hulle laat weet het as hulle alleen gevoel het, hulle is glad nie alleen nie, want daar's familie en vriende om jou natuurlik, maar die krag van gebed is so sterk en dat hulle eintlik nooit, nooit, nooit ooit alleen is nie, want die Vader daarbo is altyd saam met hulle. So, mense moet gaan luister na my liedjie Praat. Dit is oral beskikbaar. Gaan luister na die woorde, want dit is nou juis presies wat ons nou oor praat. En ek dink dit is belangrik om met mense te praat, want ek dink as jy met een mens praat, dan voel jy klaar ligter. Ek praat met Wynand alles wat in my kop aangaan. Ek dink hy raak baie keer, hy skakel af, hy luister met een oor dalk, want ek is iemand wat graag oor alles wil praat. Ek dink as jy nie praat nie, dit is wanneer jy in 'n situasie gaan beland waar jy in 'n gat gaan beland en jy voel daar is nie 'n moontlikheid uit die gat uit nie. Ek was self al in daai gat. Ek ervaar dit nog steeds elke dag, as ek eerlik met julle mag wees. Weet jy, die nuwe seisoen van my waar ek ophou so baie rondreis en so baie sing, baie meer verantwoordelikhede as ma en as huisvrou. Daar is dae waar ek myself net moet herinner aan al die goeie dinge in my lewe en vasklou in my geloof natuurlik, maar ek wil praat as daar goeders is wat my pla, wil ek met iemand kan gesels, en al het jy niemand nie, het jy altyd iemand. Ek dink die drie dinge wat ek geleer het by Wynand deur die jare, behalwe die feit dat, okay, die eerste ding is wat ek geleer het, en dis nie noodwendig 'n goeie ding nie, maar nie 'n slegte ding nie, maar iets wat ek geleer het, is Wynand het sekerlik die ongelooflikste stem wat ek nog ooit gehoor het. En die een ding wat ek geleer het, is hoe oblivious en hoe blind 'n mens kan wees, want ek dink nie hy besef dit nie. So daai ding het ek geleer. En om ook vrede te maak daarmee dat ek gaan dit aanhou vir hom sê, want ek wil hom graag elke dag herinner wat se talent hy gekry het. En dan tweede, die ding wat ek by Wynie geleer het, is om altyd op tyd te wees. En dan die derde ding wat ek by Wynand geleer het deur die jare, ek sê altyd vir hom, ek weet nie hoe hy dit regkry om altyd so kalm te bly nie. Ek is iemand wat baie paniekerig kan word, vinnig anxious kan word, en hy is altyd so, so, so kalm met ons kliënte, met ons vriende, met ons kinders, met my. Dit is definitief iets wat ek by hom geleer het en dit het snaaks genoeg vir my ook 'n bietjie kalmer gemaak deur die jare.